Hartlik goeie môre, dit is maandag die 22ste Julie en ek vertrou dat hierdie boodskap op die eerste werksdag van die week vir jou sal wees soos 'n vars manna boodskap wat vir jou hoop en moed gee vir die week wat voorlê. Gister het die Here met ons gepraat tydens die diens oor die gedagte toe Moses vir God gevra het: as die mense my vra, wie het jou gestuur, wat moet ek sê? Het die Here hom geantwoord en gesê: sê vir hulle, ek is wie ek is, het jou gestuur. Toe het ons in die boodskap gesien, dat duisende jare daarna, het Jesus homself met dieselfde woorde, ek is, ook aan sy disippels openbaar. En dit vind ons opgeteken in die boek Johannes, die Evangelie van Johannes, volgens Johannes. En ek wil baie graag hierdie week 'n bietjie met u gesels oor op watter manier Jesus hom openbaar as die groot ek is. Nou in die eerste plek, op hierdie maandagmôre, lees ons in Johannes 6 vers 35 dat Jesus sê, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger ly nie. En elkeen wat in my glo, sal nooit dors kry nie. Nou, jy weet, net soos brood ons fisiese lewens onderhou, is Jesus die geestelike brood wat ons diepste honger en dors bevredig. Hy is die ware bron van lewe, voeding en krag vir ons siele. In hierdie wêreld waarin jy en ek leef, is daar soveel tydelike oplossings en soveel vlugtige genot. Maar Jesus kom bied homself aan as die ewige brood van die lewe. Hy nooi ons opnuut vanoggend as sy kinders om na hom toe te kom, in hom te glo en bevrediging in sy teenwoordigheid te vind. Terwyl ons voet op sy woord, sy liefde en sy genade, sal ons ontdek dat Jesus die brood is wat bevrediging bring van ons honger na betekenis en doel. Dit les ons dors om verbind te wees en toe te behoort aan mekaar. Dit voed ons siel met hoop en vreugde. Dit versterk ons om die uitdagings en beproewings van die lewe die hoof te bied. Jesus sê, ek is die brood van die lewe vir jou. As ons uit 'n menslike oog daarna kan kyk en kan byvoeg, sou ons kon sê dat Jesus, na aanleiding van alles wat ons in sy woord leer, ook vir ons kan sê, ek is vir jou 'n put, boomloos met geduld, 'n spruit bruisend met hoop, 'n rivier vloeiend met genade, 'n oseaan groot met liefde, die wind streelend oor jou siel, die son warm in jou hart, die reën sag op jou gees, ja, die maan hangend oor jou lewe. Wees jy vir my in hierdie week en elke dag van jou lewe 'n kind van geloof, 'n arm van vrede. Wees jy 'n woord van vergifnis. Wees jy vir my 'n hand van gebed. Wees jy vir my 'n aanbidder. Ek is vir jou God. Wees jy my navolger. Ek is jou herder. Wees jy my leerder. Ek is jou meester. Wees jy my dienskneg. Ek is jou Here, die brood van die lewe. Hemelse Vader, baie dankie vir Jesus Christus, u Seun, wat na ons toe kom as die brood van die lewe. Ons is dikwels so bekommerd, Here, oor waar sal ons daaglikse brood vandaan kom. Maar hier kry ons die versekering dat u meer gee as net ons daaglikse brood. Daar is beduidende teksverse waar u self aan die woord was om te sê dat ons nie ongelowig moet wees nie. As God vir die mossie sorg, hoeveel te meer sal hy vir ons ook sorg. En dat hy ons sal onderhou en sal voorsien in elke behoefte wat ons mag hê in sy naam, in sy volheid. Vader, ons kom na u toe en ons wil ook graag vanoggend hierdie brood van die lewe
wat ons in ons lewens ontvang het, wil ons ook, Here, graag uitdra na buite, na mense, 'n honger wêreld daar buite. Mag ons dan ook vandag vir iemand iets bied, 'n stukkie van die brood van die lewe wat ons reeds versadig het. In Jesus mooi naam. Amen.